Ek is Anita Silva, ek is 'n terapeut hierso by Perit Eco Health. Ek doen die masserings hierso. Ek doen limfdrainering, ek doen sportmassering, ek doen Swedish massering, aromaterapie massering en ek doen dan die footcare ook en ek doen die skio-toets. Die limfstelsel in jou liggaam is die tweede grootste stelsel wat jy het in jou liggaam en dit is verantwoordelik vir toksinsverwydering uit jou liggaam uit. Ons begin gewoonlik hierso deur om die nodes te stimuleer en dan gaan ons nek toe en dan beweeg ons na onder die arm toe waar die axillary nodes is en dan gaan ons af na die voete toe en dit is wanneer ons die beweging op na die hart toe maak. Jou liggaam sê vir jou, hy gee vir jou tekens en dit is die tekens is dit voel asof jy 'n boomstomp voete het. Jou voete is geswel. Onder andere gesweldheid van voete is waterretensieprobleme, dit kan bloedsomloopprobleme wees en dit kan limfdrainering probleme wees. Dit kan wees dat jy 'n blokkade iewers het. As jou bobene uit proporsie uit is van die res van die liggaam, jy het hierdie baie groot bobene, kan dit dalk wees dat jy 'n limfdrainering nodig het. Jy het hooflimfnodes hoog in jou liesarea en daar kan 'n verstopping daar wees. Dit is hoekom jou bene opswel en bietjie groter is as die res van die lyf uit proporsie uit. Veral vir mense wat diabetes is, wat vergevorderde diabetes het, is dit 'n baie goeie idee om te gaan vir 'n limfdrainering, want hulle verloor gevoel in hulle voete en dit is 'n baie goeie idee, want ek as terapeut kan hulle help die waterretensie van hulle voete afkry en ek kan vir hulle kyk of daar enige probleempies is met hulle voete, soos ingroei toenails of daar 'n fungus is op hulle tone wat diabetes geneig is om te kry omdat hulle nie gevoel in hulle voete het nie. Ek het al kliënte gehad wat limfedeem het en diabetes is waar hulle nie eers weet hulle het seere op hulle voete nie. Ons as mense is geneig om te vinnig en te vlak asem te haal. Dit is waarom dit belangrik is om te gaan vir 'n limfdrainering, want jou limf is nie gewoond daaraan om te beweeg teen die tempo wat wanneer jy gegaan het vir 'n limfdrainering nie. Dit is asof dit jou limf so bietjie vinniger maak en dit aktiveer die limfnodes om ook dan beter te filtreer. Die produkte wat ek kan aanbeveel wat indirek kan help met limfdrainering is Gut Health, Liver Cleanse, Kidney and Urinary Tract Supplement en Fulvic Acid en Oxygenated Olive Oil Capsules. Mense vra altyd vir my, is dit seer? Almal sê dis seer. Limfdrainering is nie seer nie, omdat jou limf in jou vel is, dit is 'n sagte, ferm beweging. Kom maak 'n afspraak en kom voel.